I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell them I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. You now rockin' with the best. Ons praat met Badkoek vandag, Badkoek wat fout. Badkoek gooi sy voet hier so rond. Wat fout? Badkoek is weg, nie goed. Nee, Jy leef van jou baard, hè? ja. Wat doen we daar? Ek my baard uitval. Is dit nou free flow? Haal jy die balletjie ook? Ja. Maar joune pla, myne pla glad nie. Kom. Ek het so baie video's van jou wat ek nie op YouTube kan sit nie. Hey, julle gaan nog baie van hem. Ja. Net nie, dit nie. Dit is jou molste. Yes, man. Dis dangeroos. Hoera! Dis op met die plan. Kom. Ek kom nou hier uit. Denk jou goed. Nou, Daai swart dingetjie was so heeltemal skuins gedraai daar. myne het nog nie een keer geplan nie. Of hulle plan, ek sien dit net. Ek dink ek het 'n paar passes nou. Want ek het hom gesien onder toe ek oor die turnroute kan. Sien ek 'n cage stop. Toe trek ek by die bietjie onder, toe maak ek so wat ek nou gemaak het. En toe Jy sien is probleem. ja, dit lap ek hom so bietjie, toe kom hy by. Spuit hom mooi en toe ek bo kom, toe sien ek as probleem weer. Dit is sharp. Ons moet hulle almal free flow maak. Ek weet nie wat help daai fucking balletjie. Dis dat hy nie drip, maar hy drip in 'n geval. Hierdie lyntjie hier is groter as wat 'n mens dink. Ja. Lekker lang. Right, ons is nou besig hier met nog fertilizer op die mielies. Ons sit dit deur met hierdie Y-drops. Ek weet nie of julle hulle daar kan sien nie. En dit word uitgesit op hoofsaaklik net ons groter mielies. Hulle is so van 3 voet af en op. En hulle word op 'n variable rate uitgesit, soos julle hier kan sien. Daar's verskillende kleure op die skerm. Die bruiner die kleur is, die minder gallons se eiker kry hulle, en dan die groener dit word, die meer gallons se eiker kry dit. So die deel waar ek nou is, die bruin deel, dit wys dan daarso 29.4 gallons se eiker, en dan as hy daai groenigheid begin van, dan gaan hy so stelselmatig meer word. Kijk nou, hier slaan hy ligte groen en donkergroen, dan gaan hy op 30.8 toe. En dan, hy gaan op, die maximum wat ons kry is tot en met 40 gallons se eiker. Ja. Sjam. Alright, en dan daar is my trekker en my sleepwaandjie, daar kry vir ons fertilizer aan. Omdat ons so baie gallons se eiker uitsit, is dit makliker as daar 'n trekkertjie fertilizer rondry in die land. En dan moet ons mekaar net op die paaie en dan tap ons weer oor en maak vol. En ja. So hoe die Y-drops werk is hy basically 'n staal pyp wat afgaan, en onder het hy net 'n blokkie wat dan hom uitgooi en 'n Y in. Dis twee pypies, en dan die een pyp gooi na die een ry toe en die ander na die ander pyp. Dit is eintlik 'n baie eenvoudige prinsip, en dit werk, maar vir ons werk dit die beste. Daar's ander mense wat groot sleepwaens gebruik agter die trekkers met knife rigs. Sal 'n foto opsit van hoe 'n knife rig lyk. En ja, elke boer het sy eie way. Ons boer doen dit so, moet sê dit werk lekker. Die stelsel werk lekker. As ons nou weer moet gaan onkruiddoders spuit of pesticides, wat ook al, klip jy net elke pypie af en die brackets bly op, en dan kan jy normale gif gaan spuit. En ja, dis baie gerieflik. En yes, kyk hoe mooi lyk die mielies, dit lyk soos 'n see. Lekker man, lekker!
het nou die drops af, ek gaan nou Stefan is hierdie kant besig om vol te maak en dan het ek nou die setup hier change. Kijk, hy was op wide drops gewees, so ons gaan hom daar verander. Ons kyk, pin lay-by, ons gaan dit weer daar opklik, hy sit. Basically dit wys vir jou alles wat jy in die mix het, kan die baas sien wat is waar gespuit op die systeem. Crop type, ons gaan hom verander, soybeans toe. Hey man. Soybeans. Denk niks, okay. Daar is op by die ruit. Ons gaan die ruit op 10 gallons eikers sit, so ruit 1 is reg. Teer ons sommer die eikers uit hierdie kant. En ons seker maak die hoeveelhede is reg, die gallons en die akkers stem ooreen as ons begin werk. En dan ja, as hy nou vol gemaak het, ek kan sommer nou al om hier so sê die tank is vol. Dan is ons reg. Ons stel die nozzles moet op A wees, nie op B nie. B is vir die wide drops, dis die agterste nozzle op elke turret. A is nou die voorste een, is 'n bietjie tegnies, maar ja. So elke land wat ons doen, begin ons eers om die ends. Hierdie is nou maklik om te verduidelik want dis basically 'n pivot land, so dis oral geplan, daar's nie turn roads nie. Al hierdie dele is maar net beaches wat oopgelos word. So dan kan 'n mens nou hier mooi sien, die donkerblou is waar ek nou spuit en dan die ligte blou is waar Emmy spuit. Hy spuit daar bo om aan daai kant en dan gaan ek hier om en teen al daai bome af en hierdie kant afhandel en dan ja, dan spuit ons om die ends eerste en dan sit nou maklik as ons passes begin spuit so, dan kan jy net spuit tot teen aan waar jou endlyn ophou en dan sit hy homself af en draai om en dan gaat jy weer af. Dan hoef jy nie al die pad tot daar uit te ry om elke stukkie te spuit en dan het jy mos nou klaar hierdie stuk gecover. Maak dit bietjie makliker op die omdraai en dan ja, hier by ons, die baas wil hê ons moet die ditches spuit, alles. As dit nie groen is nie, as dit groen is en dit maak nie geld nie, wil dit nie hê nie. So dis 'n eenvoudige way om dit te beskryf. So ons spuit ditches, grasse, alles word dood gespuit. En ja, mense sal verbaas wees hoe vinnig hulle teruggroei met die humiditeit en al die reën nie. So dit maak eintlik nie veel skade nie. Hulle word net 'n bietjie gehandbreek. Maar ja, die soja lyk nie te bad nie. Ons sukkel net met onkruid hier in hierdie land. Die vorige boere het nie hierso baie onkruiddoder neergesit nie. So ons moet nou eers alles onder beheer kry en dan gaan dit makliker gaan van daar af. Okay, Emmy is nou besig om hierdie landgoud laat te spuit en daar regs is Stefan in die trekker. Hy gaan daar onder teen die bome so 2 lyne oorplant. Die bokke het verskriklik baie van daai sojas opgevreet, so daar lyk dit soos 'n woestyn. Hy gaan hulle gou plant en dan hoop ons môre se reën val, dan kan hulle begin opkom. En ja, dan sal ons spuitwerk daarom op datum vir die reën wat môre kom. En hierso het die baas die pivot vir 'n lap gevat. Ons het nuwe bruggies opgesit. Wel nie nuus nie, net minder oues wat nog kan werk. Daar behoor al die ditches, so hy het hom vir 'n lap gevat om te kyk dat alles reg is, dat hy nou nêrens wil inval as hy begin loop. Dark, back from the dead is a miracle, doc. They counted me out, moment
Nou ja, soos julle seker klaar kon aanneem, het dit 'n lekker by reën deur die aand geval. Ons was vroeg in die oggend al uit met die quadbike en die stalwiele. Ons sit sulke maarstalwiele op wat ons dan gebruik om klein voortjies te sny deur die lande waar die water te veel in staan. Meeste van die tyd is dit maar droë lande of dit is van die vloedlande se waterfurs wat toespoel met sand. Dan ry ons daardeur en sny dit weer oop. Hierso is Hanno op die quadbike besig om voortjies te sny laat die water kan na mekaar toe vloei en maar net kyk wat se way jy kan vind om hulle uit die land uit te kry. Meeste van daai lê binne in die spreierspore soos julle daar kan sien. Dit het daarom nie te veel gereën nie. Ek dink ons het so 2 lande gehad wat ons water moes uitry en toe ons maar net by die Beaverdamme verby. Maar kyk dat hulle gebreek is dat die water vloei. En ek dink ons het 'n dag of 2 afgehad, ek kan nie presies onthou nie. Ja, dit was 'n bietjie nat. Almal gaan opstok op groceries, bietjie huise skoon gemaak en netjies gekry na die lang week. En ja, toe wag ons dat ons weer aan die werk kom met die spuite en kan pyp neersit. I came from the mud, there's dirt on my hands. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Dis 'n rekkie polypipe met die bakkie wat net nader is, kan ons dit laai. Sy ballowe. En dan ja, dis 15 by 9 polypipe en ek kan jou beloof hierdie stukkie pyp wat hier lê is lekker spaar. So vat die groot manne om die pype te laai. En ja, ons kan 4 op 'n slag, wel 4 op 'n slag laai en dan 1 op 'n slag lê. So ja, dis hoe die dinge gelaai word. Right, hier sit ek my vlaggie, 916. Imperial sizes, as ek reg is. En dan as hy die hoeter druk, dan moet ek die vlaggie insteek en dan dis waar hulle sizes verander, waar hulle die gaatjies slaan. Die gaatjies slaan en reis, ons later wys. Jy moes net 'n paar fucking snoetjies aangehad het en so fucking in die broekie papa. Biggie. Joburg boet, Joburg. Net biggie, fucking biggie. Die manne van die stad, kom gerus. As jy maar nie maniere geleer het nie, hierdie plek sal. Hy is James. Ek weet dit lyk nie so nie, maar hy is James. Ek dink Rihanna's bewyse hier, James. En Emmy's bewyse hier is nie. Ek is kos. Ek het dit ook kyk nou. Ja, Emmy se vrou is hier, my lieflike sussie. Sy kyk daarom na die man. Polypipe gaan oor om dit lekker te maak vir jouself. Ons musiek speel. Voorman sit op sy foon soos gewoonlik. En ons sy soirée. Wat was? Catch me howling at the moon.
Don't all the time I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive. I think you know we're getting down, we're getting low. We're getting down, we're getting low. We're getting down, we're getting low. Don't all the time I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive. I think you know we're getting down, we're getting low. We're getting down, we're getting. Okay, en hier so die vliegtuig 'n bietjie kom hallo sê. Hy het fertilizer gaan uitgooi op ons droë lande. Ek en Emmy fertilizer die droë lande met ons white drops nie, want die droë lande word om die einde ook geplant. Ek dink in Suid-Afrika noem jy dit 'n wenakker. So dan as ons nou op die wenakkers moet draai of die einde van die land, ons noem dit die ends hierdie kant, dan trap jy nou al die mielies dood. So dit is meer ekonomies vir die baas om net die vliegtuig te kry, korrelkunsmis te vat en dit daar uit te gooi. En dan het hulle ook 'n paar prescription maps op ander lande wat ons klaar gefertilize het met die white drops wat hy gaan ekstra kunsmis uitgooi. So ja, dit was lekker om te sien. Die man was daar in die omtrek gewees. Gewoonlik kan ek nie lekker video's van hom neem nie, want hy is 'n bietjie dodgy om hom te vlieg. Maar hy het sy pad geken en hy het my toestemming gegee om hom te vlieg. So dit was lekker geweest. Ek kon 'n paar mooi video's inwerk. Ek en Emmy het daai Canva en Roundup uitgesit op hierdie land. Dis 1000 acres vir reg voor my huis gewees. En ja, glo my, ek is net so gatvol om 'n spuit te sien soos julle is. My en Emmy se spuite het al elkeen oor die 300 ure op. Ons het hulle nuut gekry in April. So nee, ons het al gebuig met hulle. Ons het verseker ons seed time volgemaak al. En dis nou 'n bietjie tyd om lekker grondwerk te gaan doen. Bietjie water gee, gaatjies kap, al daai las van dinge. Maar ja, die volgende dag moes ek en Emmy die laaste fertilizer uitsit op die mielies. Hierso kan julle sien in die agtergrond het die reën hoog begin opsteek daar. En ja, hy het kort uitgesak en gedrizzle, dan drizzle het daar, dan drizzle het sags en ons het maar net aanhou spuit. Die modder het hier en daar 'n bietjie gespat, maar daarom as die mielie so hoog is, vat dit heelwat reën voor dit nou regtig kan skade maak, voor jy begin spore trap en regtig uit die land uit moet kom. So ons kon tot lekker laat gespuit het. Ek dink hier teen 9uur, 10uur was ons klaar en toe het dit in 'n geval lekker begin reën, so dit was perfekte timing. Fertilizer was op die voete van die mielies gesit en daar kom die reën en hy word lekker geaktiveer en alles kan geabsorbeer word en gebruik word. You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in then break you out. In the end we gon' make the child. Then we gon' hit the show. Part 2 we don't need no pause. Here with Misty we gon' get tipsy. Don't need a power shot. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Got my heart no. Ja nie hoor. There we go, like some pop right there. Vandag het ons die voorreg om vir Wian Lahane op die pypmasjien te hê. Check my adjustable sunscreen. Dis die real shade, no shade. Emmy het sy tassie ingepak, die pikniktassie. Jy het ook 'n koelbox gepak. Nou weer nie sy koelbox gebaai nie. Of jong. Die sand in my skoene gooi gaan die kak. Nervie. You ain't got no use, man. Ek trap die pyp mooi. Jy loop op hom, jy trap hom stuk in. Hierdie slofwets agter so. Ah, please. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
vanoggend sommer die lorry land toe vat. Vroeg begin is Saterdag. Dan gaan Jace met die polypipe trekker. Vroeg aan die gang kom. Ons kan klaarmaak dat ons kan braai vanaand, nee Rian? Oh yes. En ja, hier kan jy sien ek en Emmy is al te bly om saam met manne 'n bietjie te kon polypipe lê. Ons is uiteindelik klaar gespuit, so ja, ons kon 'n bietjie polypipe lê en gaatjies kap en al die goed. Ek sal gaatjies kap in die volgende video sit. Hierdie Saterdag het ons om 5:00 die oggend begin. Ons het vroeg begin want dan is dit lekker cool. Dan kan jy 'n klomp werk doen, kan jy voor jou hitte begin. En ons wou ook 'n braai inwerk, so enigiets vir 'n braai. 5:00 begin, al die pype gelê en ek dink teen 1:00, 2:00 was ons klaar gewees en ja, toe het ons gechaila en ons het huis toe gegaan, almal bymekaar gekom en 'n bietjie gaan braai en gaan visvang op die dam. When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger fingers, stay prepared. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, they'll walk all over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna, you ain't gonna outrun me. When I was younger, my mama said, gotta make your green and you'll be seeing red. 'Cause if you ain't got none, well, nobody gon' come for you. She would tell me tales that would leave me scared, so I made sure to get it through my head. I'm either gonna run this town or walk all over you. Nou ja, so tussendeur al die ander werk is almal besig hierdie week met klomp verskillende goed. Hier so ek en Emmy 'n nuwe kalvert gaan insit by 'n land. Die kalvert was verstop met modder, so ons het daar nie weer gaan insit. Ander manne het planters begin was. Ons het nooit by die planters al uitgekom om hulle te was na 'n plantseisoen nie. Ander ouens is besig om fertilizer tanks rond te skuif. Ek het nie eers video's van dit nie. Hulle is almal so scattered oor die plaas besig met hulle eie goed. En klomp ander manne het gaan gaatjies kap op die polypipe en ja, almal is maar doenig en besig. You ain't gonna, you ain't gonna, you ain't. Nou ja, dit was genoeg werk vir eers. Toe kom ek gaan wys julle 'n bietjie hoe ons gaan visvang en bietjie rustig raak daar langs die dam. Vleisie braai en bietjie opvang saam met manne. Okay, Saterdag is dit al gewerk. Ons het so 2 uur klaar gewerk, klaar pyp gelê en gedoen wat ons moes. Ja, dit het 'n lekker middagslaapie gevang. Ons het vanoggend so 4 uur wakker geword, 4:30, 5 uur begin pyp lê. So dit was 'n lang oggend gewees om 'n middagslaapie gevang, so van 2 tot 3:30 ek dink. Vleis koop, bietjie dop koop, dan gaan ek bietjie opvang met die manne. Ons gaan 'n vleisie braai, visvang. Dis nie veel goed om te doen hier in ons dorp, soos as jy nou klaar gewerk het nie. Dis maar 'n daal en val plek, hier gaan nie veel aan nie. Ons het 'n bowling alley en also is 'n movie theater, maar op 25 wil jy altyd gaan movies kyk. Hier is hoërskool vrykakkies. So, dan is dit nou maar visvang wat oor is. Jy kan natuurlik 'n boot koop en lakes toe gaan. Jy kan side by side koop en jy kan in die boude gaan rondry, maar dis nie om geld te spaar nie, om geld te spend nie. So ja, dan sit jy maar visvang en vleisie braai en dis wat daar is. Bietjie opvang saam met manne, is altyd lekker. Wat is dat? Vang jy vis of hengel jy? Handlyn. Visvang en hengel is mos nie dieselfde ding nie, hoor. Kom hier so, Joe. Laat ek jou 'n triek wys. Ek ken hierdie dam. Jy kom hier so, hier's baie in hierdie sloep.
Lekker man, lekker. In die ateljee saam met hier gaan ons alweer. Anu, wat jy gevang? Hierso het ons die grootbek geelvis. Grootbek geelvis. Die vang hulle net hier in Mississippi. Hier is spesifieke dam. Hierdie spesifieke dam. Wow. Dis inheems vir hierdie dam. Okay. Hulle geteel so 40 jaar terug. Het ek met hulle begin. So hier is jou grond. Hierdie is my grond. Nou weer daar ook in en ek het al bome daar. Ek het hulle geplant. Daai wat dood is. Hierdie is Piano. Ek het hulle geplant. Wow. Nou hoekom praat jy nie Amerikaans nie? Engels. Ek praat Afrikaans en Engels. Engels. Mengels. Want ek gaan terug op ja. Ja. Hy is naam Joey. Ja, nee, hier gaan dit lekker. Hey Rian, Ja, Rian, wat denk jy van die musiek hierso? nee, dat is lekker. Is dit lekker? Ja, Pas ja, dit ja. jou Sutherland accent. Nou ja, dis dan nou als vir episode 3. Ek hoop jy het dit geniet en dankie dat jy gekyk het tot nou. Ek vra dat jy asseblief gaan subscribe, like die video, druk daai bel dingetjie laat hy vir jou sê wanneer die volgende video op is want glo my jy wil dit nie mis nie. Ek gaan meer in diepte gaan oor wat ons doen in ons aftyd, wat om te verwag as jy hierdie kant toe wil kom en die werking wat ons doen. En ja, 'n bietjie meer in diepte gaan rondom nie net die werk nie, oor die leefstyl wat alles hier aangaan. So maak seker jy's gesubscribe en jy die bel icon gedruk. Ek gaan net vir jou laat weet sodra enige toekomstige video's op is. En ja, as jy enige vrae het, die comment section is daarso. Ek lees graag, ek antwoord graag. En dankie dat jy gekyk het. Mooi loop.